is dinge wat gebeur, maar die is 'n true story. DJ. Kat en ek. 1 2. 1 2. Jongs, want hier is dinge wat gebeur bowe. Dis 'n ware storie. Ek is hier sien my en ek is hier om steek te vat. Jong man, jong span, vat nou. Nou die dag op die hof, toe was haar die moeder en haar moeder. Julle weet die ma van die beskuldige en die ouma van hom. Die rede wat ek julle sê beskuldige is, hy is klaar skuldig bevind. Die dag wat ons op die hof is, is sy strafdatum. In ander woorde, hy word gefonnis vandag. Hy is niks behalwe tronk toe vandag nie. En voor die hof nou begin, toe sit sy ma en sy ouma en hulle praat toe en ek sit agter hulle en ek gooi my oor. En wat ek hoor, weet julle wat? Wat sy ouma na die hof bring, is sy mag dalk nooit weer haar kleinkind sien na die nie. Sy mag nooit weer soensie kry van hom nie. Sy mag hom nooit weer sien of hoor kom in die huis en sê, hallo ouma, is ouma right? Weet julle vir hoekom? Die lawyer het vir hulle gewys, hulle moet hulle maar prepare, want hulle sal nie nou weer sommer hulle kind of kleinkind sien na die nie. Jong man, jong span, die is dinge wat gebeur bowe. Die is dinge wat sal gebeur as jy verkeerde dinge doen. Die is dinge wat sal gebeur al as jy tik tik. Wat sy saai sal sy maai. Elke hond kry sy dag. Niemand kom weg nie. Jong man, jong span, die is nie 'n movie nie. Die is nie 'n game nie. Die is nie wat sy hoor op die songs nie, sien op die TV nie. Die is jou lewe. Die is jou familie se lewe. Want wat sy doen, jong man, jong span, is raak nie net vir jou nie. Maar die weer die naaste is aan jou. Want as mense wat lief is vir jou, al sien jy toe so nie, maar hulle is daar. Want jongs man, ek en mense, God se waarheid, dan hoor ek hoe hulle so skarrel, hoe hulle biedel, hoe hulle niemand het, hoe hulle niks het nie. Nou kry ek as alle jare wat hulle gaan vang het. Die jare wat hy moet gaan van dit tot om maar oud te raak. Wat hy uitkom, toe bly sy familie nie meer in die huis, het hy altyd geren. Nou sal niemand vir hom nie. Dinge buite en die mense buite, sy vriende, as het alles gechange. Regtig wat hy ou, hy sal vir jou self sê, dat